Nou na 'n ander onderwerp, nog 'n hof het 'n sterk uitspraak gelewer nadat iemand vir rassistiese opmerking aangekla is. Rassisme in die gebruik van neerhalende woorde om mense van 'n ander ras te beskryf, bly 'n groot besprekingspunt. 'n 41-jarige vrou is onlangs tot 6 maande tronkstraf veroordeel nadat sy 'n swart vrou die k-woord genoem het. In 2016 het 'n video aan die lig gekom wat wys hoe die eiendomsagent Wikie Momberg 'n groep polisie manne herhaaldelik die K-woord toesnou. Sy het 'n tronkstraf van 2 jaar opgelê en is in Desember verlede jaar op parole vrygelaat. Ook die sakeman Aram Katsavelos is aangetlaaf vir 'n video waarin hy die woord gebruik het. Hy is vir 'n week 'n opgeskorte vonnis van R50 000 of 2 jaar tronkstraf opgelê. Nous nog iemand trong toe gestuur na ses skuldig bevind as op 'n klag van krimine in Juria. Marie Bisson is in die Camden Park Landros Hof tot ses maande trongstraf gevonnies nadat sy 'n swart vrou die ka hoor toegesnou het, toe die vrou teen haar en haar 3-jarige dogter in 'n winkel gestamp het. Die regskenaer Dr. Louellen Kerlouis sê die hof het hiermee 'n deuidelike boodskap uitgestuur. Word jy skuldig bevind, dan gaan jy natuurlik gestraf word. Nie slegs wat jy vir enigie aan 'n misdaad 'n straf opgelê word, plus jy het die addisionele reperkusie dat jy natuurlik 'n kriminele rekord hê. Uh in baie gevalle vir die volgende uh 10 of meer jare ten minste. So dit het bepaalde implikasies vir jou loopbaan. Uh dit boon behalwe die feit jy dat jy natuurlik geklassifiseer word dan as rasis wat op sigself ook 'n negatiewe impak kan hê byvoorbeeld by, uh, by toekomstige werksgeleenthede. Maar die feit dat die hof direkte gevangenes Straf as 'n sinvolle opsie in hierdie gevalle oorweeg het is duidelike boodskap uh, dat dit nie uh, liglik geag uh, moet word nie. Ke Louis sê Suid-Afrikaners sal alhoordend tienoor ander rasgroepe moet verander. Ek dink ons sit met 'n met 'n tot 'n groot mate 'n geskiedenis, 'n kultuur, ehm um, dan moet dan met definitief 'n kultuurveranderinge plaasvind. En ek dink dit gaan 'n generasie of twee selfs vat, miskien voordat ons op daardie punt kom. Ek dink toenemend kry ek die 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 idee dat ons jonger generasie uh, en selfs van ons ouer garde uh, besef dat daardie tipe van uh, rassehaat en rassegebruik van woorde wat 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 doot eenvoudig daar is om mense te knel uh, in hulle in hulle menswees uh, en te belerig nie langer nie meer geduld sal word nie. Die voorgestelde wet op die bekamping van haatspraak en haatmystare is reeds in die nasionale vergadering voorgelê.